Tracy se verlede spook weer. Nicolas en Y se verhouding wankel en Amor is steeds 'n gevaarlike bedreiging. Is daar enigiemand wat Binneland kan red van al hierdie onheil? Dis Jock van TV Praatjies. As jy nie hier is, druk gerus daai intekenknoppie en kom gesels saam oor hierdie week se groot binneland drama. Maandag, 11 Augustus, seisoen 21, episode 51. Tracy word in kennis gestel van die aantuigings wat teen haar gemaak word. Dinge het te goed gegaan met Tracy die afgelope tyd. Haar verlede lyk of dit weer gaan kom spook, maar wat se ander geraamtes kan uit haar kas val? Nicolette waag haar loopbaan om Dani te help. Sedert Dani in die prentjie is, is daar een moeilikheid na die ander. Amor hoor sappige skinder wat sy teen Binneland kan gebruik. Ons weet nou dat Delia weet Amor sit agter alles en vir wie sy werk. Hoekom gee sy nie net die bewyse vir die raad nie om haar naam te herstel nie? Maar sy leer nie. Nou wil sy wraak hê omdat Ad, Konrad en Tertius nie agter haar gestaan het nie. Delia kon alles op die lappe gebring het, maar sy het nie. So, wat na haar kant toe kom, gaan seker maar moet kom. Dinsdag, 12 Augustus, seisoen 21, episode 52. Daar is 'n struikelblok in die pad van Petrus se werksaansoek by Binneland. Nicolette sit haar voet neer met Dani, Tertius vind meer uit oor Tracy se donker verlede en Ys wissel 'n woordjie met Dani, maar dink dit gaan hom in die agterend kom byt. Woensdag, 13 Augustus, seisoen 21, episode 53. Ys en Nicolette het 'n ernstige uitval, waarskynlik oor die gesprek tussen Ys en Dani van Woensdag. Henry begin twyfel of hy nog 'n toekoms by Binneland het en Tertius kan nie help om te wonder, was daar dalk meer tussen Tracy en Wyle Bob as wat sy voorgegee het? Donderdag, 14 Augustus, seisoen 21, episode 54. Tertius is vasbeslote om die waarheid oor Tracy uit te vind. Petro besef hoeveel die werk vir haar beteken. Ys en Nicolette word gedwing om saam te werk, maar sal dit hulle nader bring of verder uit mekaar dryf? Vrydag, 14 Augustus, seisoen 21, episode 55. Tracy probeer keer dat haar hele wêreld in duie stort, maar dit lyk of alles hand uitdruk. Fransie vat nie die nuus oor Dani en Nicolette te goed nie. Die moontlikheid is daar dat hulle nie meer mekaar gaan sien nie. As dit die geval is, hoop ek nie hy slaap nie en sê vir Nicolette presies hoe hy voel. En Amor, sy is steeds soos 'n spook in die gange van Binneland, desperaat om haar betrokkenheid by die hacking-skandaal toe te smeer.